Dan sê goeiemôre gemeente. Jy vra nie dan by lappe nie, want dis hier die fokus vir die dag. Geliefdes, dis wonderlik om julle almal hier te hê. Ek wil graag sommer met die deur in die huis paar vir julle almal baie geluk sê. Soos wat julle op die skerm kan sien, is ook julle vandag 11 jaar oud. En geliefdes, die van u wat inskakel en wat ook deelneem aan die erediens, ons wil ook dit met julle deel. En ons regtig wag groot dat die Here op hierdie diens en hierdie hele geleentheid dat dit net werklik sal sien. Geliefdes, weet julle, dis nie vanselfsprekend in die tyd wat ons leef dat 'n gemeente voortbestaan. Ons het die afgelope week weer kennis geneem en julle sou as jy 'n kerkbord in die hand gehad het, sou jy ook gesien het hoeveel gemeentes het in hierdie afgelope tyd so swaar gekry dat hulle dit oorweeg om hulle deure toe te maak. Nou ek het 'n baie groot stuk bevryding daaroor. Toe ons die dag afgestig het of besig was met daardie prosesse, toe het een van die professore gesê maar het 'n voorbeeld gebruik en gesê maar kyk net maar daai gemeente het nou net 55 jaar gehou en weens die ontwikkeling van die platteland bestaan daardie gemeente nie. Geliefdes, die argument is ons bestaan solank as wat die Here ons nodig het. En in daardie tyd wat ons bestaan, moet ons doen wat hy van ons vra. En hy sal weet wat dit daardie doel bereik is. So ek wil vir u baie dankie sê. U is 11 jaar oud vandag en baie van u, almal van u het op vele maniere dit moontlik gemaak. Kom ons gee weer soos verlede week 'n heerlike handeklap ook tot eer van die Here, maar ook om vir mekaar op 'n manier dankie te sê. Ek gaan nie te hard klap hoor. Ek wil werklik glo en vertrou dat die vreugde, die blydskap, die dankbaarheid in julle hart dat dit ook groot is. Ons het die afgelope jaar was ons 'n bietjie gedoem om anders gemeente te wees, maar ons het ook geleer dat die Here self sy kerk in stand hou en weet ons ook dan vandag dat dit is ook van ons pa. Ek wil in die besonder, jy weet, het julle geweet, kinders, het julle geweet dat 'n gemeente of 'n kerk het nooit 'n eregas. Daar's net een eregas by 'n gemeente of by 'n samekoms of by 'n diens soos hierdie. Wie van julle kan vir my sê wie is ons grootste eregas? Jesus. Ja, Jesus en Christus en dan ook die Vader en die Heilige Gees, die drie enige God is ons eregas. Maar ons het vandag ook hier baie kosbare gaste. En ek wil graag vir Dominee Benny sê, waar is dit Dominee Benny? Dominee Benny, vir jou en ook vir jou liefling, baie baie welkom hier by ons. Ek gaan dit nie weer later sê nie, maar geliefdes, u weet Dominee Benny kom ook al 11 jaar saam met die gemeente. Die tyd wat ek alleen was, was hy die instaan prediker en nou wil ek vir julle iets moois vertel. Nadat hy die eerste maal hier gepreek het, want ek was nou nie hier nie, en toe het ons 'n dagbestuursvergadering soos gewoonlik op 'n donderdagoggend en een van die persone op die dagbestuur vra die oom wat Sondag hier gepreek het, gaan hy weer hier preek? Sien, nou wil jy weet. Nou weet niemand hoekom hierdie persoon hierdie vraag vra nie. Ons sê ons reken so, hoekom vra jy? Toe sê sy, hy moet asseblief weer hier preek want hy's lief vir ons. Jou manne klap. Dis ons het hier gesien. Ek weet ook met 'n besoekende leraar 'n paar jaar gelede toe een van julle my geskakel, ek kan gelukkig nie onthou wie nie, ongelukkig nie. Toe vra hy vir my, "Wie het Sondag gepreek?" Toe sê ek maar jy, ken seker die persoon, hy het homself voorgestel. Toe sê hy, "Nee, jy hoor nie wat ek jou vra nie. Ek vra jou eintlik, hoekom het hy gepreek?" Want hy wou nie. Dis hoe sensitief 'n gemeente is. Dis hoe skerp die Heilige Gees 'n mens maak. En het, ek wonder of jy nie bietjie na links wil skuif, want ek sien julle agter hierdie kamera. Asseblief, vat jou vrou saam die kant toe ook, want ek sien net hierdie se lyf maar nie sy kop. So geliefdes, dis hoe sensitief ons is. Ons weet. Dan 'n volgende persoon wat ek graag hier wil verwelkom is oom Piet Koetsen. Oom Piet Koetser was vir jare die saakgelastigde van die NG Kerk, maar hy is ook nou al 'n hele klompie jare die skryba van die ring van Bloemhewel. En oom Piet
Kutser was hier gewees toe ons op die 31ste Oktober 11 jaar gelede die gemeente gestig het. Hy was toe ook skryba van die ring en die hele proses wat ons daar moes deurgaan het hy 'n baie positiewe rol in gespeel en is nog ons heerlik om vir Pieter en vir Annie Louise om vir julle hier te verwelkom en ook julle kinders wat kom kuier. Wees doodgewoon welkom, maak asof dit jou huis is en baie welkom. Hoor. Dan wil ek ook 'n derde persoon vanoggend hier verwelkom en dit is Jean Burmeister. Jean Burmeister is hier namens die Gideons. Dit is vandag ook hervormingssondag. Ons gaan nie baie daar konsentreer nie, maar eintlik konsentreer ons elke dag daarop omdat ons hervorm terug na die skrif. Dit is wat beteken om te hervorm of om te reformeer. En ons gaan terug na die skrif toe altyd en ewig. So Jean gaan vir ons 'n kort inligting kom gee by die vierde element van vanoggend se erediens en gaan hy met ons kom praat oor die Gideons en ons is ook al 11 jaar vennote met hulle. Geliefdes, dis u werk. Dis nie die predikant se werk nie, dit is die gemeente se werk en u moet jouself deelvol voel daarvan en ook medeverantwoordelik daarvoor. En ons berigter was sommer net sê Jean, hy's lidmaat by die Heuwelkruin NG gemeente. Ek het vir jare het ons op pad saam geloop. Dis ek weet nie of jy van die begin van die afstigting daar was nie, maar ons het 'n klomp jare saam gekom. Dan geliefdes hier by my sit 'n pragtige dame, Ilse Fourie. Nou Ilse neem vanoggend vir ons die lofprys en waar. Maar daar's baie beweging en baie skommeringe met die oog op volgende jaar. En daar's baie behoeftes wat aangespreek word. Ilse, as die Here dit dan aan ons bevestig die 7 November, dan is Ilse een van twee lofprysingsspanne wat ons volgende jaar graag wil gebruik in die gemeente. Omdat ons besef het, dis 'n departement of 'n afdeling van ons gemeentewees wat ons op sal moet fokus omdat inderdaad die Here hierse op so 'n manier te bou. So Ilse, baie baie dankie. Ek het daar twee weke terug geskakel en ons het met mekaar gesels en sy het vir gesê te midde van 'n vol program oom of Anton, ek wil dit nie mis nie. Ek wil dit graag doen. Gisteroggend praat ons met mekaar, was dit gistermiddag. Toe sê sy soos 'n gansie. Toe sê dan Gietus. En sy het vanoggend hier geoefen en ek beregter vir die vra asseblief dat wanneer sy sing dat jy ook sal bid dat die Here haar stem sal bewaar. So Ilse vir jou ook dan as vierde gas vanoggend baie baie welkom hier hoor. Sy het nie orkes saam bring nie wat hierdie tyd van die jaar is dit heeltemal onmoontlik. As die RGL dit goedkeur dan sal ons van Januarie maand af die dinge nou op so 'n manier doen. Geliefdes en dan Kayla. Weer eens dankie ook vir verlede week. Vir jou sangies wat jy saam met my gesing het. Nou wil ek net ook sê, hulle lofprysingsspanne wat dan inkom, is nie ten koste van die talent in die gemeente nie, maar is ook ter ontwikkeling van die talente in die gemeente. So kyk dan, jy kan nog steeds heerlik kom saam sing. Ek dink net die vanoggend. Dink oor vanoggend die Here is. Dan sê geliefdes, kom, ek het met u so gereël op my liturgie dat ons hierdie diens begin met die ons Vader, dat ons dit saam bid en hardop saam bid. Maar voordat ons dit doen, gaan ek tog wel dat ons blaai na ons basis teks wat ons van die Here ontvang het, net so knap of gedurende afstigting. U weet geliefdes, ek wil hierdie teks mag ons nooit vergeet nie en ek wil dit graag weer met julle deel want dit is so ontsettend mooi. Moet net daar by Hosea uitkom, hier sit by hom en ek wil ook vir die luisteraars en die kykers ook sê, kom ons lees en luister na hierdie teks. Luister hierdie verstommende woord, dit bly vir my verstommend en dit bly vir my nuut, wat die Here vir ons gegee het, selfs nog voordat hierdie gemeente gestig is, wat hy vir ons gegee het vir die gemeente. Luister hierna. Hosea 10 vers 12. En dan nou, dis in 'n konteks waarin Israel en die Here nie met respek gesê om dieselfde tafel gesit het nie. En in daardie konteks kom sê die Here Jesus hierdie woorde. Ek het gesê: saai volgens my wil.
En julle sal my liefde oes. Ploeg vir jou 'n nuwe land. Dit is nou die tyd om na my wil te vra, sodat ek kan kom en weldade oor julle uitgiet. Sê gou vir my. Wie van u wil in 'n situasie wees of in 'n omgewing bly waar dit vir jou voel asof alles om jou afgebrand is? Daardie gevoel wat boere in hierdie afgelope tyd met die veldbrande beleef het, toe hulle veld afgebrand het, hulle diere doodgebrand het, daai gevoel van daar's niks, daar's nie vuur nie, figuurlik gesproke, daar's nie energie nie, daar's nie 'n vooruitsig nie, daar's nie 'n visie nie. Nou geliefdes, so het ons ook vir die Here gevra, dat as hy hierdie gemeente stig, dat het vir ons allemaal 'n avontuur moet wees. 'N geestelike avontuur. En hier is van die, en die ek dink nou vinnig aan jou, wat altyd hierdie ding vertel. Maar luister weer, saai volgens my wil, en nou beloof ek God die res, en julle sal my liefde oes. Dit was skrikkelijk mooi, in jou persoonlike lewe ook. Hy sê, ploeg vir julle 'n nuwe land, en hoor hierdie mooi woorde, dit is nou die tyd om na my wil te vra, sodat ek kan kom, en weldade oor julle uitgiet. Wie van julle wil dit mis? Sê daarop. Niemand wil dit mis nie. Daarom geliefdes, nie uit gewoonte nie, maar in God se naam. Hy seën vir jou. Hy help vir jou. Hy verbind hom aan jou. Hy hou jou styf vas. En hy beloof aan jou, saai volgens my wil, en jy sal my liefde oes. Ploeg vir jou in die beland. Dis nou die tyd om na my wil te vra, en ek sal na julle toe kom, en my welbehaag, my genade, my barmhartigheid, sal ek oor jou uitstap. En ons antwoord, soos wat hy sê, kom ons praat nou met God, deur saam hardop, die ons Vader te bid. Kom ons bid saam. Ons doen dit hardop. Ons Vader, wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. En gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergewe ons ons skulde, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Here, hier is ons by mekaar om vanoggend aan u die lof en die dank en die erkenning te bring. Ons is werklik hier om ons fokus op u te plaas. Ons is hier, Here, om met u te praat, maar ook dat u met ons moet praat. Daarom, Here, kom ons met 'n oop hart en vra ons vir u, maak ook ons ore oop, sodat ons kan luister, sodat ons kan hoor, sodat ons kan beleef. Ag, en Here, baie dankie vir elke geslag wat vandag hier by mekaar is. Dankie vir ons kinders en ons kleiner kinders, ook ons groter kinders.
Dankie Here vir elke volwassene. Dankie vir elke huwelikspaar. Dankie vir elkeen wat al oud geword het. Maar Here, dankie vir 11 jaar van ontzaglike genade. Daarom kom bid ons Here dat U vanoggend dat die aanbidding op U sal fokus. So dan die lofprysing, die danksegging en ook die persoonlike oorgawe. Ons vra dit in die Heilige Naam. In God se naam. Amen. Geliefdes, in ons eerste facet van ons aanbidding vandag gaan ons stilstaan by Psalm 46. Psalm 46, en ek wil graag die psalm gebruik as ons aanbiddingspsalm. Ek sou ook 47 kon gebruik. Rikkie, kom ons oorvat na die volgende. Ek moet daarom vir julle sê, toe ek op die internet daai foto van daai dogtertjie kry, toe besef ek nie, is dit die plek. En dogtertjies, ek hoop julle voel ook so, en sien, en ons allemaal. Kom ek lees hierdie psalm, dan gaan ek enkele woorde daarvoor sê. Dan gaan Ilse vir ons in een lofprysing voortgaan, en hoe weet nie, gaan ek vir hom vra vir ons dan die gebed net daarna te doen. Geliefdes, hulle vertel van een geleentheid waar daar een kunstenaar, een acteur, een dramaturg, by een ete was, by een onthaal was. En hulle vra toe vir die kunstenaar of hy die Psalm 23 vir opsê. Wat hy toe nou gedoen het en ook baie goed gedoen het. En allemaal het vir hom hande geklap. En toe staan iemand op te sê, maar kan hom Benny dit nie doen nie? Ons vra vir hom as predikant. En toe doen daar die hom Benny dit. Na die tyd was daar een goddelike stilte. Want toe iemand gesê, hy het nie net die psalm geken nie. Hy het die skrywer van die psalm geken. Hy het God geken. Ek lees saam met julle Psalm 46 en ek hoop julle julle Bybels ook om dit sommer net saam te ontdek. Psalm 46 vir die koorleier van die Koragiete op die wysie van jong vrou, 'n lied. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie. Al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Oor die strome van die rivier is daar blydskap in die Godstad, in die heilige woning van die Allerhoogste. God is daar, die stad sal nie wankel nie, God sal hom help, nog voor die môre kom. Nasies kan raas, en koninkryke wankel, maar as God sy stem laat hoor, melk snel die aarde weg. Die Here die Almagtige, is by ons, die God van Jakob, is vir ons een beskutting. Kom, kyk wat die Here gedoen het, wat er ontzettende dinge hy op die aarde tot stand bring. Die oorlog oor die hele aarde laat hy ophou, pyle en boe verbreek, spesies laat hy stikkend, oorlogsbaas verbrand hy met vuur. Bedaar en erken dat ek God is, hoog oor die nasies, hoog oor die aarde, die Here die Almagtige is by ons, die God van Jakob is vir ons een beskutting. Nou geliefdes,
Kom ek vra vir jou vandag. As iemand vir jou moet vra, wie is jou pa? Of wie is jou ma? Dan gaan ek en jy baie moeilik begin deur te sê wat my pa of my ma doen. Miskien sou jy as kind sê, wie is jou pa? Dan kan jy antwoord sê, my pa is 'n dokter. Of wie is jou ma? My ma is 'n onderwyseres. Maar dan toe mens nog eintlik nie die vraag beantwoord oor wie jou pa is nie. Geliefdes, is altyd so besonders by verskillende geleenthede waar daar gepraat word oor 'n pa of oor 'n ma, dat 'n mens dan hoor wat is die karaktereienskappe van jou pa, jou ma of jou seun of jou dogter. Nou kan ek vir u vra vanoggend, wie is jou God? Hoor, ek vra nie wat jou God vir jou doen nie, daarby sal ons kom. Maar wie is God? Hoe verstaan jy hom? Wat 'n beeld het jy van? En as jy met my saamstem, dat 'n mens dan sal uitkom en sê, wie jy, my hemelse pa, is almagtig. Hy is die almagtige. My hemelse pa, en kinders hoor hierdie mooi woord, is oral teenwoordig, of alom teenwoordig. My hemelse pa is ewig. Niemand kan sy bestaan, sy begin of einde bepaal nie. My hemelse pa is onveranderlik. Hy is deur al die eeue, is hy wie hy is. Maar as hy ook ons sê, my hemelse pa, is iemand wat hou daarvan om in verhoudings te staan. My pa, luister 'n bietjie, as jy op jou eie aardse pa of ma moet toepas, my pa, my ma, was 'n mens vir wie verhoudings baie belangrik was. Nou kan ons sê, God, vir God is verhoudings baie belangrik, want hy staan in sy drie eenheid, staan hy reeds in 'n verhouding, die Vader tot die Seun, en die Seun tot die Vader, die Seun tot die Heilige Gees, die Heilige Gees tot die Vader, die Heilige Gees tot die Vader, en die Vader tot die Heilige Gees. Maar hy staan ook in verhouding met die skepping, en hy staan in verhouding tot die mens. So kan ons aanvaar. Maar as ons nog iets moet sê, oor ons Vader en die God van hierdie gemeente en die God van die kerk, dan kan ons sê, dis ook iemand met emosie. Ons leer dit deur die Here Jesus, ons leer dit deur die Heilige Gees, ons leer dit deur die Heilige Woord, wat dan sê dat God kan inderdaad huil. Hy kan ook lag, hy kan tevrede wees, hy kan gelukkig wees, maar hy kan ook teleurgesteld wees. Hy kan ook liefdevol wees, hy kan ook inderdaad kwaad wees. Maar dan sou ons kon sê, ook op grond van hierdie psalm, ons God, hoef ons nie voor bang te wees nie. Ons het in midde van sy grootheid en sy heiligheid, het elkeen van ons vrye toegang tot God. En ek en ieder het vanoggend weer op so 'n manier raak gesien, en ek weet jy, dat sien dit ook in jylle lewe raak. Hy is elke keer getrou, en hy lei vir ons elke keer, waar hy ons wil hê. So kon sê, ons hemelse Vader, is iemand wat by ons direk betrokke is. Hy rig en hy lei jou pad. So geliefdes, sou jy nie ook vanoggend wil sê, Here, ek wil u as persoon, u as wese, ek wil u aanbid. Ek wil u groot maak en ek wil u regtig waar deel hou van my lewe. Kom ons vra vir Elsje dat sy vir ons daarin voortgaan met sy.
En ook nou in hierdie oomblikke waar ons uitgestort is deur die aangrypende lied, kan ons in woorde vaslê hoe groot is U. Ons dankie vir hierdie heilige oomblikke, heilige grond waarop ons staan, omdat ons in God se heilige teenwoordigheid is. Here Jesus, U is groot, baie groter as wat ons kan dink, wat ons in ons hart en ons gees en ons liggaam ervaar. Van God se grootheid is groot en is wonderlik. Wil U dit meer en meer maak? Dankie vir die gemeente van wie U die hoof is. Die hoof van die gemeente hier waar ons gebore is. Dankie Here Jesus dat hierdie gemeente geluister het na U woord in Hosea. Hulle het in liefde gesaai. Ek het gesê, sê God, en hulle het geluister. Hulle het geantwoord, hulle het gedoen, en hulle het geploeg en geplant, en U het die wasdom gegee. As ons ons gedagtes laat terugvloei, dan eer ons U vermenige mens, wat hulle verlosser in hierdie gemeente leer ken het, gered is en wat hemel toe gegaan het. Ons dankie vir elkeen, elke jong mens, elke kind, elke persoon wat hulle God in hierdie eredienste ontmoet het, onder die prediking, in die liturgie wat voorsiening maak vir die teenwoordigheid. Here, ons hart is vol dankbaarheid, want daar is vreugde in die hemel. Vreugde in die hemel en die engel wat saam met ons gesing het, hoe groot is U, wat U vir ons doen en wat U vir ons gee. Dankie vir die heilige oomblikke, ons Vader, die woord het gekom saai in liefde en dit is gedoen. Dankie vir die wasdom, dankie vir die wasdom. Dankie dat hierdie gemeente volkome onder die heerskappy staan. Ek bid vir die leraars met hulle gesinne, vir die geestelike raad, vir elke lidmaat. Here Jesus, Here Jesus, dankie dat ons U maar ken, want U het ons omred in die duisternis en ons oorgebring na die wonderbare lig. Seën vir hulle wat werksaam is in die gemeente, die administratiewe mense, die predikers, die gesinne. Here Jesus, ons is vir U lief, baie, omdat U vir ons eerste lief gehad het. Lei ons verder deur die oomblikke. Here, hierdie oomblikke behoort aan U, maar ook die toekoms behoort aan U. Daarom vra ons dat U die gemeente verder met die keur van U seëninge sal versterk en dat die liefde net meer en meer sal word. Bid vir hulle wat hier in die gemeente staan met die woord verkondig, vir hulle wat toesig hou. Ek bid vir elkeen wat vanmôre hier in hierdie erediens is. Elkeen van ons, Here, het U nodig. Ons het U baie nodig. Elkeen. Maar dankie dat U ons help en voorsien. Aan U, vir wie ons so lief is, omdat U vir ons lief is, al die eer en dank, wat die Heilige Gees in ons hart kom lê vanmôre, om te kan dink en te kan sê, al die eer aan U, tot in alle ewigheid, sodat U wil altyd sal geskied, en liefde gesaai sal word. Amen.
Ons volgende psalm wat ek graag met u wil deel, is psalm 47, nie die volgende psalm. Hierdie gedeelte handel oor lofprys. Aanbidding het te doen met wie die persoon is, wie God is. Lofprysing, so mens kon sê, het te doen met wat hy vir jou beteken. Wat hy vir jou doen. As mens dan vir jou so vra, nie wie is jou ma nie, maar wat beteken jou ma vir jou? Dan sou jy haar lof kon besing. Dan sou jy haar kon prys. En jy kon op so 'n manier jou waardering teenoor haar openbaar. Hier in hierdie psalm sal jy die woordjie prys en eer meer as eenmaal hoor. Al julle volke, klap julle hande, juig tot eer van God. Met die jubelende stem, want aan die Here die Almagtige kom eerbied toe. Hy is die groot koning oor die hele aarde. Hy het volke aan ons onderwerp en nasies aan ons onderhore gemaak. Hy het ons besitting vir ons uitgekies, die pragtige land van Jakob, wat hy lief het. God gaan op na sy tempel toe, onder gejubel. Die Here gaan op terwyl die ramshorings blaas. Prys God met psalms, prys ons koning, prys hom met psalms, God is koning oor die hele aarde. Sing vir hom 'n lied. God is koning oor die nasies. God is op sy heilige troon. Die leiers uit elke volk sal hulle verenig met die volk van die God van Abraham. Die heersers van die aarde is onderworpe aan God. Hy is bo almal verhewe. Kom ek vra vir jou vanoggend, het jy nog 'n loflied? In die psalms kry jy mens klaagliedere en lofliedere. En as ek en jy met die Here praat, hoe sou jy sê, waarna klink dit? Klink dit soos 'n klaaglied? Wanneer jy al jou bekommernisse heel dag voor God se voete kom neerlê? Of klink dit soos 'n loflied, waar jy aan die Here jou dank en jou erkenning en jou eer kom bewys, waarin ek en jy die Here prys? En kinders, julle weet dat gebede soos resitasies word, dieselfde terme, dieselfde inhoud, geen ontwikkeling, geen werklike groei. En tog, as jy jou Bybel vat, of miskien daar die ou liedboek op jou kas, daar is 'n klomp lofliedere, daar is 'n klomp dankliedere, wat jy maar gaan oopmaak. Dis 'n skat, dis werklik 'n skat, wat ons in die kerk in 'n sekere sin besig is om te verloor. Nou as jy nie met daai wil sing nie, gaan bid daaruit, want elke lied, elke psalm is 'n lied, elke lied is 'n gebed, en jy kan dit gebruik om jou gebedslewe daarmee te stimuleer en om jou gebedslewe daardeur te laat groei. En as ons vanoggend as gemeente moet praat oor wat het die Here vir ons gedoen, dan is hier 'n klomp van ons wat van voor afstigting af hierdie pad geloop het, in vrees en in bewing, want ons kom uit 'n gemeente met alles wat kan oopmaak en toemaak, omdat die Here elke baksteen en elke stukkie seën ook daar voorsien het. En ons het hier by mekaar gekom as 'n klomp vreemdelinge uit verskillende agtergronde, verskillende ervarings, ook as stikkende mense,
Het soveel mense hier aangekom uit stikkende gemeentes en uit stikkende omstandighede. Jy weet, die eerste RGL was bijvoorbeeld die RGL waarvan net 2 of 3 regtig binnenkring ervaring gehad het van wat die gemeente is. Maar die Here het ons op sy pad gevat. 'N onbekende pad, maar 'n geloofspad. Tree vir tree het ons sy wil getoets, het ons na sy wil gevra, en hy het vir ons uitgebring, elke keer, waar hy ons wil hê, en ons was tevrede. Daarom geliefdes, alles wat hier gebeur het, en dank die Vader wat ook nie gebeur het nie, vir alles, moet ons die Here prys. Dis sy gemeente. Dis nie Anton Meyring of Johan Visser sy gemeente nie. Julle en ons saam met julle is God sy gemeente. Daarom kan ons hom loof en prys vir alles wat hy hier al gedoen het en nog gaan doen. Dankie dat ons met ons lofsang kan getuig van wie U is, Vader God. En U kom al reeds en kom nooi ons vanoggend in U troonkamer in. En Here Jesus, ons sien uit
om saam met U eendag in die paradys te kan wees, waar elke knie gaan buig en elke tong gaan getuig dat U koning is. Vader God, dankie vir die heerskappy oor ons lewens. Dankie dat U die een is wat ons kom vry maak. Dankie dat U die een is wat die lewensasem kom inblaas in elkeen van ons. Here Jesus, dankie dat U ons kom uitnooi om mede pelgrims te wees op hierdie lewensreis saam met U hand aan hand. Dankie dat U die pad voor ons uitgaan om die pad vir ons gelyk te maak. Dankie dat U onder ons is om ons voete standvastig te maak. Dankie dat U agter ons is om ons te beskerm van die bose aanslag. Here Jesus, dankie dat U bokant ons is om ons te seën en te salf. Dankie dat U binne ons is met die Heilige Gees. Vader God, vanoggend kom ons en ons kom buig, nie net met ons knieën en ons kom bely nie net met ons monde nie, maar ons kom getuig uit ons hart uit met 'n groot stuk dankbaarheid vir wat U vir ons kom doen. Dankie vir die foto's wat ons op U skerms gaan sien. En elke gesig, elke prentjie wat ons sien, vertel 'n storie van die goedheid en van die sorgsaamheid, Vader God. En net soos wat ons in hierdie drie speeltjie van die lewe kan kyk en kan sien hoe Jy nog altyd vir ons voorsien het, net so kan ons met soveel hoop vorentoe kyk met die wete dat Jy sal vir ons voorsien. Jy is tog een wat die grondgebied vir ons kom voorberei. Dankie dat Jy ons uitnooi om getrou te bly aan die klein bietjie wat Jy vir ons gee. En as ons getrou is om na die klein bietjie Vader God, dan weet ons uit dat U sal kom en U sal die grondgebied vir ons kom oopmaak en groter maak. So Jesus, dankie dat U ons uitnooi om saam met U op reis te gaan as Here pelgrims. Maar Jesus, U kom nooi ons ook uit as die hoëpriester, kom nooi U vir ons uit om priesters te wees in hierdie gemeenskap en in hierdie landgoed en in hierdie land Suid-Afrika, Vader. En Here Jesus, U kom nooi ons dan ook uit om 'n helder profetiese stem te wees, juis in tye soos nou. En mag Jy al hoe meer aan die profetiese stem in ons kom losmaak. Ons kom kniel vanoggend voor U en dan bid as die lewende God, die Allerhoogste en die Allerheiligste. En ons almal sê ek gaan ook op psalm met die deel. Dis psalm 66. Luister 'n bietjie hoe dat hierdie psalm digter sy dankbaarheid teenoor die Here uitspreek. Ek het net gesê in 'n mens se gebede stap die Here mens. Almal van ons beleef dit maar. Maar as jy jou psalm oopmaak en jy sê vanoggend of vanavond vir die Here, Here, ek gaan hierdie psalm gebruik om my gebed te verwoord. Dan maak jy jou oë oop en jy lees hierdie psalm, want dit is 'n gebed. Luister hierna. Juig tot eer van die Here, almal op aarde. Sing tot roem van sy naam. Gee hom die eer wat hom toekom. Bely voor God, hoe ontzagwekkend is U werk. U mag is groot, U vyande kruip voor U. Alle mense moet voor U buig, hulle moet sing tot die eer, hulle moet sing tot die eer van U naam. Kom hoor wat God gedoen het, kom hoor van sy magtige dade onder die mense, en dan luister baie mooi kinders, dit klink soos geskiedenis. Maar in die Bybel kry jy hierdie geskiedenis baie keer. En dit word herhaal, want ons mag dit nie vergeet nie. Hy sê, hy het die see in droë land, hy het die see in droë land verander. Sy volk het droogvoets deur die rivier getrek. Toe het ons gejubel oor hom, wat ewig heers deur sy mag. En die nasies in die oog hou. Die vyande moet hulle nie teen God verset nie. Prys ons God, alle volke, laat sy lof weer klink. Dit is hy wat ons die lewe gee en nie toelaat dat ons struikel nie. U het ons beproef, o God, ons gelouter soos silwer. U het ons in 'n net gevang, 'n swaar las op ons gelê. U het ons deur
mense laat vertrap. Ons het deur vuur en water gegaan, maar toe het U ons uitgelei na oorvloed toe. Ek sal die huis betree met brandoffers en aan U die geloftes betaal. Wat ek gedoen het, wat ek afgelê het toe ek in die nood was. O ja, ons ken dit mos. Wanneer ons in die nood is, dat ons 'n klomp beloftes. As die nood opgelos het, vergeet ons daarvan. Dis wat die psalmdigter sê. Hy sê, ek sal die huis betree met brandoffers en aan U die geloftes betaal wat ek gedoen het, wat ek afgelê het toe ek in die nood was. Ek bring vir U, luister hier, vetskape as brandoffers, ramme as dieroffers. Ek offer beeste en bokke. Kom luister, alle dienaars van God, ek wil vertel wat Hy vir my gedoen het. Skaars het ek na Hom geroep en daar was reeds 'n loflied op my lippe. As daar sonde in my hart was, sou die Here nie geluister het nie. Maar God het geluister. Hy het my gebed verhoor. Die lof kom God toe, wat my gebed nie afgewys en sy trou nie vir my weer van my weerhou het nie. Nou geliefdes, onder hierdie opskrif het ek op die liturgie geskryf, blaai bord danksegging. En ek het ongelukkig vergeet om te reël vir 'n blaai bord en ek kan op die skryf. Nou wil ek sommer vir julle vra, as jy vanoggend hier voor die Here sit, wat sou jy vir Hom voor dankie wou sê? Wat kom eers in jou gedagte op wat jy vir Hom sal wil sê, dankie Here? Kom ons hoor, lekker spontaan, moenie bang wees nie. U is die gemeente van God. Kom ons sê, as jy dan nou maar sê, dankie Here vir my gesondheid. Kom ons hoor, lekker spontaan. Daar by ons kinders, wil julle vir ons help. Dit is maklik. Jou seun, jy wil sê dankie Here vir my seun. Dankie. Nie van sy spreek nie. Nog, waarvoor wil jy dankie sê? Vir die spaar in my lewe van bankroei. Hoor wat sê sy sê ek dankie Here vir die swaar in my lewe van bankroei. En juist toe die psalm lees, het ek inderdaad na jou gekyk saam met waarvoor wil jy nog dankie sê? Om dit of jy te woord. Dankie dat die Here my God is. Dankie dat die Here my God is. Dis verstok. Nog. Dankie Here vir die pragtige oggend. Met my af, ja hierdie. Vir die liefde wat hy aan ons bewys. Vir die liefde wat ek van God af ontvang, vir die liefde wat in ons bewys mense, dis eintlik net verstommend, maar kom ons hoor nog, Tannie, Marie, sê vir my, wat is op Tannie se hart? Dankie vir die lieflike reën. Dankie ook vir die lieflike reën, ons vergeet dit so baie maklik, nee, baie dankie vir die lieflike reën. Daar agter, Celestie, sê man, dankie dat jy vir my sorg. Dankie dat hoor hoe mooi is dit. En as 'n mens ouer word, is dit nog meer waar. Maar dankie Here dat U vir my sorg en dat U nog altyd vir my sal wees. Wat nog? Dankie dat ek God altyd daar is. Ons luister, ons gebede verhoor, ons gesondheid. Ek hoor wat sê 'n man wie se vrou 2,5 maande in die hospitaal was. Dankie Here dat hy vir ons sorg en dat hy altyd daar is vir ons. Geliefdes, dis so waar. Goed, dankie Andre. Nog. Dankie vir die genade. Dankie vir die genade om te kan glo. Geliefdes, ons moenie dat hierdie lofpsalms, dat hierdie lofklanke plat gedruk word omdat daar mense is wat nie met jou saamstem nie. Sê vir hulle, pas dan met jou. Ek prys die Here, ek dank die Here, geen onderkenning, of jy daarvan hou of nie, wil jy dit nie probeer nie. En weet julle wat nou met my afarmpie, of my sleutelbeen wat af is, wil ek sommer vanoggend vir die manne sê, die jong manne ook, en ek besef net in hierdie tyd,
Hoe wonderlik dit is dat God vir 'n mens 'n lewensmaat gegee het. Ieder trek my kouse aan, maak my skoene vas, want ek kan nie buig nie. So geliefdes, dis van selfsprekend, maar weet julle, vir die jonger manne, kyk na julle jong vroue en jong vroue kyk na julle jong manne en sê net weer dankie Here. Dis nie van selfsprekend nie. Nog iets waarvan jy die Here wil dankie sê. Ons sê. Dankie dat het rustig is in my kinders en huwelike en dat jy die regte lewensmaat gaan stuur vir my kleinkinders. Hoor daai ouma se vertroue. Dankie Here dat het rustig is in my kinders en huwelike, maar dankie ook dat ek u kan vertrou dat my kleinkinders van u die regte lewensmaat sal kry. En natuurlik as gemeente geliefdes het ons so baie om voor dankbaar te wees. Daarom wil ek vir hom Piet vra om asseblief as ons klaar gesing het dat jy vir ons daardie facet sal hanteer. Here vir gemeente, dat
vir elk jaar duidelike plek gemaak het hier in Bloemfontein in ons ring. Afrikaans met baie dankie sê. Dankie vir begeesterde leraars oor die jare. Anton, sy vrou, Johan, sy gade, vir allemaal wat hier was. Dankie vir begeesterde leiders in die gemeente. Maar hoe alles, dankie vir begeesterde lidmate en ambtenare wat sorg dat die dinge mooi loop in hierdie gemeente. Ons loof u daarvoor. Ons kan maar net vra, Here, dat u ook vir hulle sal bystaan in die tyd wat voor lê. Hierdie is maar die begin van 'n klomp jare wat ons kan maar net vertrou en bid dat u dit sal voorsien vorentoe. Ons loof en prys u wonderlike naam. Vra ook dat u dit nou sal stil maak in ons harte, sodat ons die influistering van u stem kan hoor. Kom Jesus aan. Dit is dus ook vandag hervormingssondag en Jean gaf vir ons een kort praatjie of inlichting met ons deel betreffende die Gideons. Ons is ook al 11 jaar lang bedoeld met die Gideons, so Jean, baie baie welkom hoor. Ek het vir hom gesê, is een val deur. As hy te lang praat, val hy deur. Ek het ook beloof, het sal nie langer as 5 minuut wees. Dit is een video van 1 minuut, 29 sekondes. Goed, die Gideon bediening is manne en ook hulle vrouwens wat glo in die kracht van die woord, soos die Hebreërs 4 vers 12 wat ek sê, die woord van God is lewend en krachtig en sterker as enige tweestrydendes swaard. Die Heere het ook in Jesaja 55 vers 11 beloof dat sy woord sal nie onverskuld sake na hom terugkeer. Die stof aan hom. Te veel goed in jou hand heen, ek het die afdek ek. Soos jylle kan sien, ek dra nie een bybel wat doen. My bybel is op my selfoon. Daar is deesdae toepassing wat allemaal op my selfoon kan aflaai. En die icoon daarvoor is daar op die skerm. Die bybel toepassing, sy naam is YouVersion. Enige een van jylle wat een slimfoon het kan aflaai. En jy kan amper onbeperkte vertalers aflaai. Hulle het bybel al in 1236 taal op die toepassing. En oor die 2000 verskillende vertalers. So, die, al kan ek die Urdu bybel hier so kry, vir Pakistani wat in ons land is. Dan kan ek vir hom sê, laai ek die Urdu bybel af, op myself. So, die wereld kan al geëvangeliseer word, in die digitale deel. Maar die Gideons, daar soos die ding waar jy kan dit gaan aflaai, die Gideons focus eigenlijk meer op die mense wat nie geld het om hulle eie bybels te koop. Toch focus ons ook op mense wat in oorgangsfases van hulle lewens is en daarom plaas ons het verskillende plekke. En hier is wat het pijn is van die pastoor van daar die kerk wat die passing beskikbaar stel, is Life TV Church en hy is pastoor Craig Grusel. My name is Craig Grusel, I'm the pastor of Life TV.
And so much of what I'm doing today is a result of how God used the Gideons to get God's word into my hand to transform my life. When I was in college, my fraternity got in a lot of trouble. I was the ringleader in many ways of the trouble. And so as a PR move, even as a non-Christian, I decided to start a Bible study. The only problem was I didn't own a Bible. And the day that we were scheduled to have our Bible study, I was walking from one class to another when a gentleman, a Gideon, offered me a free green New Testament Bible. I can remember distinctly thinking, well, if there is a God, he must have just worked through that guy. And sure enough, through the Bible, in Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, I read that you're saved by grace through faith. It's not of yourselves. It is the gift of God, so no one can boast. And that's when spiritually I was born anew, forgiven of all my sins by the grace of God through faith in Jesus Christ. To all those who served in the Gideons, thank you for investing in me. For all those who are investing in the Gideons, thank you for making a difference in thousands and thousands of stories just like mine. The living word is active, powerful. Thank you for getting it out. Testamentjes wat die ons uitdeel, nie testament en psalms, hulle kos ons so R25, tweetalig testament wat ons plaas in gasthuise en hospitale, ook by skole, kos ons so R50 en een volle Bybel, waarvan ons maar min plaas, maar wel ook R90 elk. Tijdens hierdie COVID jaar, die Heere ons die genade gegee om R71 miljoen Bybels te plaas, wereldwijd. Is een beetje af van die 89 van die vorige jaar, want die feite daarvan wijs het dat die Heere getrouw genade is om sy werk voort te sit. En wat doen ons as gedeels? Ons bring die boodskap van verlossing deur persoonlike getuienis en die plaasing van testament. Die meeste mense dink ons plaas nie Bybels. Eintlik het die Gideons nie Bybels geplaas voor in kerke in Amerika nie, vir hulle gesê, hier skelp, plaas julle die Bybels. En by skole in die noorde van Bloemfontein plaas ons 'n spesifieke lade die gebiede, ook by die brug by 7 mobiele sentrum van soldaten wat op die Afrika-sendings vertrek. Ons plaas het by gasthuise, hotelle, dokterspreekkamers, sekuriteitsmaatskappye, polisiestasies en selle, vragmotorbestuurders, soos by pitstoppies so buite en by rehabilitasiesentrums en so voort. Hoe werk ons aan as Gideons met hulle saam? Gideons en hulle vroue is gemeentelede van erkende kerke in die gebied. En Gideons bid vir die leraars en gemeentelede in hulle bediening soek. Gideons is ook teenwoordig in 200 lande, in politisme is 12.000 plekke, as sendelinge, as hulle verdruk met taal en kultuur van hulle gemeenskappe. Die hoef nie gestuur te word of opgeleid te word in vreemde kulture. En dan het ek net so vinnig my contact besonderhede daar, so enig iemand van julle by jou contact in verband met hierdie bediening. Dis ook by die Anton beskikbaar. Daar is een foto van een plaas in 2019 by die Hoërskool Bloemfontein. Daar kan ek julle uitdaging aan julle rig in die gemeente. Hier is een video in hierdie gemeente, Willie Pietersen. En ek hoor dat hy gaan verwees in die gemeente uit. Nou wil ek aan julle drie dagen stel, is hier niemand in die gemeente wat by die Gideons bediening wil aansluit om deel te word van so 'n bediening. Dankie.
Ja, baie dankie. Ons besef julle doen geweldig groot werk. So geliefdes, as die Here met jou praat en jy wil deel word daarvan, praat met Jan, hy gaan nie dadelik loop na kerk nie. Ek wil graag sommer net aansluit ook by die woord. Die Here het vir ons 'n visie gegee in die gemeente, dit gaan kort wees. Die visie is uit Galasiërs 5 vers 6b. Al wat van belang is, is geloof wat deur liefde tot dade oorgaan. En ek kan ook vandag vir u sê, ook wanneer die RGL, die dagbestuur, wanneer ons sit met sensitiewe vraagstukke, dan het daar die visie ons al elke keer gehelp. Wat meer is as drie missiestellings, en die een is excellence of uitnemendheid, die ander een is verbintenis of commitment, en die derde een is openheid of openness. Van alles wat mense dan kom by die woord, die bediening van die woord, die bou van die koninkryk, die uitbou daarvan, dan is al drie daardie goed vir ons verskriklik belangrik. Dis hoekom ons is saam met u wie ons is. Ons wil graag met uitnemendheid gemeente en kind van God wees. Ons wil graag met 'n openheid kind van God wees. En ons wil ook graag met 'n verbintenis kind van God wees. En nou wil ek vir u vra dat u sal opstaan. Ons gaan met die volgende lied afsluit. I surrender all to Jesus. Geliefdes, dis Vrydag Bazaar. Dis ons gebruik dat ons die Sondag voor die bazaar ons almal vir die Here gee. Sodat hy ons kan gebruik tydens die bazaar, maar ook meer as dit. Maar dat ons onsself bewillig en bereid sal verklaar dat ons daardie dag met liefde, met God geïnspireerd het, met die vervuldheid van die Heilige Gees sal dien. Sodat Jode en Mohammedaan, wie ook al van ons kom besoek, die liefde van die Here hier sal sien en hier sal beleef en huis toe sal gaan en sê, wat dit was besonders. Wat is tussen daai mense? En as ons dan sou vra, dan moet ons hulle kan antwoord en sê, wie wat, Sondag het ons God aanbid, Sondag het ons hom sy lof geprys, Sondag het ons dankie gesê, maar Sondag het ons onsself aan die Here verbind. En tot nou toe, baie dankie vir almal se rol, almal se bydrae, elkeen se offer. Die rommelverkoping was Vrydag, dit hou dan nog aan tot Donderdag toe, as mense dan nog wil kom om te kom koop, maar dan gaan ons daardie goedere wegpak vir DV volgende jaar se bazaar in my maand. Kom geliefdes, kom ons luister na hierdie woord. And every word, with every breath.
Ek wil amper weer vir jou sê, sê net hardop halleluja. Iets. Maar gee dit uit en aan jou gevoel. Wil ook vir ons kinders sê, kinders, hierdie ballonne is nie nou meer die kerkse ballonne nie. Dis nou julle se ballonne. So julle kan vir jou kom ballonne haal, maar onthou ek het net ook gesê, jy moet vasthou, ons wil jou nie daar op die dak gaan haal. Liefdes ontvang die seën van die Here. So al die kindertjies, julle word uitgenooi om vir julle ballonne te kom haal, en julle word uitgenooi vir julle lekker goed te kom haal, en vat maar sommer vir boetie op sissie, waar al, ja, extra sang, maar julle is meer as welkom. Luister hierdie mooi, prachtige seën. Die Here, die Here, persoonlik, sal jou seën. Die Here persoonlik sal jou beskerm. Die Here persoonlik sal tot jou redding verskyn. Die Here persoonlik sal jou genadig wees. Luister. Die Here persoonlik sal na jou gebede luister en dit verhoor. Die Here persoonlik sal vir jou ook in hierdie tyd van verkiesing en 'n klomp dinge sal hy vir jou sy vrede gee. En ons antwoord. Amen. Amen. Baie dankie. Sy neem ons as jy wil, ons kan weer na Eise Redder luister oor. Ja. Of jy